Ons wil vanoggend bietjie praat. Jy het twee, kan jy of wegruk of wegruk. Wegruk of wegruk. Maar vanoggend gaan ek praat oor altaar. En altaar gebeur in ons lewens nagmaal is 'n altaar. En een van die moeilikste altare om te bou is verhoudingsaltare. Verhoudingsaltare het hierdie kompleksiteit van menswees wat maak dat ek sekere dinge moet doen om 'n verhouding te kan staan met ander mense, maar ook met die omgewing en die geskaapenheid. In alles wat ons is ons in verhouding mee. Maar ek het my vrou gepraat gister en so ruk terug oor jy so vandagse mense verander het in hierdie opsig van vooral onder kinders. Beleef mense dat kinders het al hoe meer geneig, en ek sien dit ook by groot mense, entitlement. Alles met my toekom. Ons sien dit in die betogings. Jy weet dat hulle betoog vir entitlement, maar hulle betoog eintlik in die toekoms weg. Maar hulle betoog vir entitlement. Ek sien dan dat my kinders skree vir lekkers, want hulle dink dit kom hulle toe. Ons sien dit onder groot mense, wat onder groot mense het ons hierdie entitlement, wat ons plaas onsself in posisies om te sê van wie en wat ek is. Om te sê dat ek is beter as jy, want ek kom dit toe, want ek het dit bereik, of ek is dit, of wat ook al. En ons, en so hierdie tipe van verhoudings wat ons met mekaar het, maak het baie ingewikkeld, dat ons as gevolg van al hierdie goed nie in die regte ritmes van ons lewens kan kom volgens verhoudings. En dan wonder ons hoekom ons so verby mekaar leef en mekaar verby verstaan, dat ons nie kan verstaan oor die menswees nie. En ek lees op 'n kop waar hulle sê die grootste goed wat jou irriteer in ander mense is eintlik dit wat jy self doen. Toe denk ek, hoekom raak ek so kwaad op die pad, as ek is self vervuilig op die pad. Ek het daaroor gedink. En die probleem is, ons hele manier van leef, het op so'n manier verdraai geraak, dat ons nie die ware lewe in ons lewens het. En nou kom Jesus en hy sê, hy praat hy van die altaar in Matteus 5:23. Hy sê, as jy dan jou gawe, so met ander woorde, dit wat jy het, dit wat jy kan offer, as jy dan jou gawe na die altaar bring, en jy daar onthou dat jou broer iets teen jou het, laat staan jou gawe daar voor die altaar en gaan weg. Maak eers vrede met jou broer en offer dan, wanneer jy teruggekom het, jou gawe. Ons is so geneig om dit wat ons het te wil offer, of het nou jou tyd is, of het nou jou vermoëns is, of het nou selfs jou finansies is, of het nou jouself jou goedheid is, wil ons so graag offer, en ons offer het baie keer aan die kerk, en ons dink ons doen 'n guns aan die kerk, ons dink ons doen 'n guns aan God, want ons dink eintlik dit gaan nie oor God en dit wat daar geplaas het nie, maar dat ons dink eintlik dit gaan oor myself, want ek het doen dit, ek gee dit. En die Here sê,
as jy 'n offer wil bring, en jou verhoudings is nie in korrek nie, is nie in ritme nie, laat staan jou offer daar, want daar offer beteken in elk geval niks. Want het maak nie saak wat jy doen of wat jy offer nie, as jou ritme van verhouding nie reg is nie, is jou lewe uit balans uit. Want ons is geskape as verhoudingswesens. En daarom sien jy met so baie mense sit by beradingskamers, sielkundige kamers, in en uit. Daar is soveel mense wat depressief is, en hulle verstaan nie hoekom jy hulle depressief is nie. Want een van die grootste dinge het al gehoor van mense wat sê hulle is depressief. Hulle voel alleen. Alleenheid is 'n teken van afgesnyheid van verhouding. Verhouding met myself, verhouding met ander mense, verhouding met my omgewing. Maar ek wil dit nou verder vat. En ek gaan nou weer af, dwaal bietjie van die punte af, want dit het net vanoggend by my so sterk hier gekom. Jesus kom, en dit is hoekom ons nagmaal vier. Kom Paulus en hy sê, 'n baie belangrike ding met daardie dag, toe Jesus by die disippels by mekaar gekom het, net voordat hy gekruisig was, en hy 'n maaltyd gevier het. Waar kom die woord nagmaal vandaan? Ek dink is die voorkerk wat het in die nacht gehou het, of mis, of something so iets. Maar kom ons sê, dit is een maal, dit is nie een nagmaal van die geleentheid nie. En toe kom ek so sê, Jesus, Paulus kom, en dan sê hy, op daardie dag, in 1 Korintiërs 11 vers 23 en 24, want wat ek van die Here ontvang het, wat ek ook aan julle oorgelewe het, dat die Here Jesus, dis ek waar nagmaal kom, die kommentaar, in die nacht waarin hy verraai is, brood geneem, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, nee, dit is my liggaam, wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagte is. En ek wil klink net op wat hy sê, neem eet, dit is my liggaam, wat vir jou gebreek is. En wat ek daardeur met jou wil praat vir oggend, is dat Jesus Christus vir my en vir jou kom vertel het, om vir my en vir jou te sê, as ek en jy nie sy liggaam neem nie, as dit nie so deel word van jou lewe nie, dan is jy nie deel van hom nie. Ek wil so ver gaan, toe ek in die NSAI was, het ek baie met die paramediese ouens gesels en so. En hulle het vir my vertel, as jy baie met, en julle mediese ouens kan dit allemaal bevestig, ek het dit nog ons op gegoogle, maar ek weet nie dat dit bevestig word op Google nie, so daar is daar seker goed wat nie op Google is nie, hoor. Maar hulle het my vertel, as jy baie patiënte werk in ongelukstonele, wat griesaam is, waar daar baie patiënte is, en jy werk met hulle, dan is daar reek van die bloed so tasbaar in hulle sintuie dat hulle dit self kan proe. En Jesus kom en hy sê vir sy disippels, as jy nie van hierdie van my liggaam eet nie, het jy nie deel van my. En om sy liggaam, sy bloed te proe, as jy nog nie Jesus se bloed in jou lewe proe nie, as dit nog nie so 'n radikale verandering, 'n tastbare verandering in jou lewe laat
plaasgevind het nie, het jy nog nie deel geword van sy liggaam nie. Het jy nog nie, dit moet so, ek wil amper so sê, jou lewe en sy liggaam, sy dit wat hy bied, moet merge saam met jou, dit moet so merge saam met jou, dat dit een sal wees. Mense moet nie die onderskeid kan tref rondom wat is jy en wat is Christus nie. Maar was jy al so naby aan Jesus Christus, dat jy sy bloed geproe het al, dat jy hom al geruik het, het daar al so verandering in jou lewe plaasgevind, dat daar 'n omkeer in jou lewe is, dat Jesus Christus so radikale verandering plaasgevind het. Hoor julle wat ek sê? So, waar lewe in verhouding beteken, as ek waarlik wil leef, moet en in die ritme van lewe wil inkom, moet dit wees dat Jesus Christus so tastbaar deel van my lewe sal wees, dat ek hom sal proe en sal. Maar as die wêreld vir my en vir jou ruik en proe, wat ruik en proe? Dat as ons proklameer dat Jesus Christus deel geword het van my lewe, dan moet my hele leefwyse van so aard wees, my ritme van my lewe moet so van so aard wees, dat dit ingeskakel is by Jesus Christus, by sy lewe. Lewe wat hy vir my vir jou gegee het. Wanneer 'n verhouding dan die diepste ervaar word in Christus, praat ons van 'n goddelike eenheid. Dit is soos 'n troue. Wanneer ek op so 'n plek kom in my verhouding met God, dat ek so sal een wees. Ek weet nie of julle mense wat al getroud is, hierdie ding gebeur, maar gebeur baie met my vrou en ek. Ek wil nog iets sê, dat sê, ja, ek weet wat jy dink. Ek weet wat jy gaan sê. Ek weet wat jy bedoel. En Christus moet so deel in te tree in ons lewens, dat ons hele mens wees, ons hele optrede moet gedring wees met sy bloed en sy liggaam. Want die ware lewe, hoor my mooi vandag, die ware lewe is om in die hoogste verhouding te kan staan, en dit is met God. As jou verhouding met God nie korrek is en volgens dit wat daar gestel is om te wees nie, sal jou lewe uit mekaar uitval. Woestyn vaders, vir hulle was die moeilikste geestelike dissipline gewees om naaste liefde toe te pas. Want hulle sê, die dag wanneer ek myself ontdek en ek weet wie ek is, met daai rou ondervinding en erkenning van wie ek self is, sal ek dit kan gebruik om iemand anders het lief te hê. En weet julle wat?
Jesus Christus kom en hy sê, ek het nie eens myself lief nie, want ek gee myself, hoor my mooi, in die regte context, ek gee myself, myself liefde offer ek op, so dat ek en jy kan leef. Ek wil jou vandag uitnooi. Die grootste, belangrikste geestelike oefening wat jy in jou lewe kan doen, is die volgende. Wanneer jy naak staan, is het baie, en iemand anders sien jou, voel jy baie selfbewus, want jy voel ontbloot, nie baie nie. Maar nie voordat ek en jy naak staan in die gees voor God nie, en erken wie ons is en wat ons tekortkominge is nie, gaan ons nooit op 'n plek kom waar God 'n werklike pad met ons kan stap nie. Want weet julle wat, toe ek hierdie ding besef, toe dink ek baie aan myself, hoe baie plastiek sit ons nie rondom ons lewens sodat ander mense kan dink dat ek hierdie lewe leef en is, maar nie is nie. Want ek het nog nooit op 'n plek gekom waar ek na myself kyk en ontbloot voel sodat God my kan verander. En wanneer ek op 'n plek kom waar God nie my kan deurdring nie, kan Jesus se bloed en liggaam nie my kan deursuiver en kom ek nie op 'n eerlike plek waar ek sy bloed sy ryk en poel in my lewe nie, want daar is te veel plastiek in my lewe wat veroorsaak dat dit my smaak organe en my poel vermoë en my leer vermoë, ek praat nou geestelik, verwyder uit my lewe uit en ek nooit Christus op 'n manier ervaar soos wat ek moet ervaar in my lewe nie. En God nooi vir my en vir jou uit vandag om by die altaar uit te kom waar ek myself sal offer, sodat ek naak kan staan voor God. En wanneer ek dan so kan staan, dat hy kan deel word van my, en daarom kom Jesus en hy sê, so dikwels as jylle by mekaar kom, sê die Bybel, moet jylle die nagmaal gebruik. Hoekom? Sodat jylle altyd herinner kan word, om deel te wees aan Christus en dit wat hy vir my weer bied. Die lewe in ons lewe. Ek wil afsluit vanmôre. As jy 'n bietjie jou sintuie gebruik, wat ruik jy? Wat proe jy in jou lewe vandag? Proe jy die selferkenning? Voel jy die self-entitlement? Voel jy die, is dit nie hoekom mense daar so neus in die lug loop en hulle wat sê? Ruik jy nie dalk die verkeerde goed in jou lewe nie? Maar het jy op 'n plek gekom waar Christus se reuk van bloed en smaak so deel is van jou, dat dit nie uit jou lewe uit verwyder kan word. Here, ek bid vanoggend, waar ons nagmaal gebruik, dat jy so deel sal wees en word in my lewe, dat ek jy sal proe, ek jy ryk, so dat jy opstandingslewe en die verhouding wat ek met God het sal deurkom. Ek dank u daarvoor. Amen.